Chris, nou jy is 'n Simbra beesteler. Kan jy vir ons verduidelik wat maak hierdie beesras so gewild in Suid-Afrika? Ja, Gerrit, die Simbras is een van die sterkste en grootste en mees gewildste beesrasse in Suid-Afrika. Die Amerikaners is reeds van 1960 af besig met die Simbras, maar is eers in 1987 in Suid-Afrika geregistreer. Met die ontwikkelinge van 'n sintetiese ras, soos die Simbras, is die seleksie van basisrasse baie belangrik. By die Simbras is die seleksie van die basisrasse, die Simmentalers en die Brahmane, voldoen aan alle verwagtinge. Die groot genetiese genepool sit saam met die genetiese variasie met ons oop kuddeboeksisteem, laat dit toe vir toenemende insluiting van die twee basisrasse, wat dit toelaat vir eindlose telingkombinasies vir die telers. Die Simbra pas in alle omgewings aan regoor Suid-Afrika en voldoen aan alle behoeftes van die kommersiële telers, voerkrale, saam met die eindverbruiker. Die Simbra is 'n winsgewende ras weens sy hoë produksie en lae insetkoste. Nou, wanneer ons kyk na Richter Simbras, wat is die benadering wat jy volg om seker te maak dat jou kudde topprestasie lewer? Gerrit, ons gebruik teelwaardes tesame met hulle akkuraatheid, maar vir ons is die visuele beoordeling van 'n dier baie belangrik. 'N Dier kan baie goeie genetiese eienskappe hê, maar swak strukturele eienskappe. Daarom bly die visuele beoordeling vir ons baie belangrik. Ons streef by Richter Simbras na geharde aangepaste diere wat sal aanpas reg oor die land. Ons streef na medium raamdiere met goeie loopvermoë wat goed sal groei. Wanneer ons kyk na visuele beoordeling vir vrugbaarheid in vroulike diere, waarna kyk 'n mens? Gerrit, by die seleksie van hoë vrugbare vroulike diere kan die telers eerstens let op die voorkwarte. Ons wil altyd hê die vroulike diere moet 'n goeie wigvormigheid hê. Die vroulike diere wat baie sterk bespiering het op die voorkwarte is gewoonlik jou lae vrugbare diere. Goeie reproduserende koeie sal nooit vet raak nie. 'N Laaste eienskap is wanneer daar sterk skof of nekontwikkeling is by die vroulike diere, is dit ook 'n teken van die lae vrugbare diere. Ons sal wil hê dat die diere in daai area effens moet verklein. Nou, wanneer ons kyk na jou manlike diere, hoe werk jou visuele seleksie daar? Die manlike diere is die sterk spierdefinisie reeds bekend in die kop van die dier. Ook op die voorkwarte waar die sterk bespiering is, is gewoonlik jou manlike diere. By die manlike diere sal die diere wat meer manlik is ook 'n grover haargroei hê en 'n sterker skof en nek ontwikkeling. Chris, so eersdaags is dit nou julle nasionale veiling. Wat kan ons alles daar verwag? Gerrit, dis 'n geleentheid vir 'n teeler om deel te wees van een van die grootste en sterkste beesrasse in Suid-Afrika wat veral gesog is onder die speenkalf, produsent en die voerkrale. Daar sal top vroulike en manlike diere op die veiling wees. Die diere sal voor die veiling gekeer word om seker te maak dat hulle van top kwaliteit is. Alle beesboere is welkom.